Jesus. God sien aan ons muzikant, ons voorzitter, Heer Jesus. Sy het gehoor wat vanmorgen opgedag het aan huis van die Heer toe, Heer. Ach, Heer, dank je dat je ons geroep en bewaard, Heer, dat je het dag, Heer. Dank je ons gebewaard, Heer. Baie dank je vir die son lig, Heer. Wat ons